Ek is Leon Ferreira, sanger, liedjie-skrywer, akteur en kind van God. Mosterdsaad kom plant in my. Met sy woord het hy dit nat gelei en 'n sonstraal van Ek is Jan de Wet en ek is 'n predikant, sanger, liedjie-skrywer, skrywer van boeke en so aan. En die mosterdsaad word 'n lewensboom gewortel. Nee, definitief nie. Ek dink ons die meeste van die tyd dink ek doen God goed ten spyte van ons eerder as deur middel van ons geloof. Ons geloof is 'n ding wat die Here vir ons gegee het wat soos 'n mosterdsaad in elkeen van ons geplant is en ons deel daai geloof met mense en ons hoop dat dit mense sal inspireer en vir hulle sal hoop bring. Dis die mosterdsaad in my. En as ek Nee, ons is nie geloofseksperts nie. Ons wandel net in geloof en dit is 'n gawe van God en ons wil graag ander mense ook leer van geloof. Daarom sing ons van geloof. Dis hy mosterdsaad in jou. My naam is Dewald Gous en ek is geroep deur die Here in die middernagtelike ure in my lewe het nooit sal nooit weer dieselfde As jy wees nie. bang jy sink, gee die eerste tree na waar die meester van die weer op die water staan. Ek is Willie Joubert en vir die afgelope 25 jaar is ek 'n bedienaar van die woord. Ek is 'n sanger, ek is 'n liedjie-skrywer en ek is baie opgewonde om 'n pappa te wees van 5 kinders en my laaste twee is 'n tweeling van 1 jaar oud, so ons hardloop lekker rond. Ek staande bly in 'n stikkende wêreld rigting kry, dan kan ek Nee, absoluut nie. Nee, ons is dalk volwasse, maar verseker nie 'n boy band nie. Nee, ons is vier manne wat ons individuele roeping het om vir die Here Jesus te werk en ja, ons vier manne werk. In die donkerte steeds. Ek het nooit in my wildste drome besef dat die stemme so ongelooflik in mekaar sou pas op die CD toe ek uiteindelik die eerste klank op die CD hoor nie. En ek kon nie help om te glo dat die Here dit georkestreer het dat ons vier by mekaar is. Ons brood is die krag van die mosterdwoord. En as jy my vra hoe ek staan, Wanneer mense 'n las van hulle skouers afgooi, wanneer bekommernisse wegsmelt as gevolg van die woord van God wat deur ons musiek gebeur en na mense toe kom gedurende vertoning. Dis ons hoogtepunt. As ek sou wonder hoe jy bly vertrou in die donkerte. Ons gaan ook een van die dae na Australië en Nieu-Seeland en ons gaan optree in Perth en Sydney en Melbourne en Brisbane en Adelaide. Ons gaan oorvlieg na Nieu-Seeland toe en ons gaan in Auckland optree en in Hamilton en in Wellington en almal wat daar rond is kan asseblief kom kyk. Julle gaan dit. Ons sing nie net sad songs nie. Ons sing lekker liedjies. Saad in jou. Dan sien ek dit gou. Dis die mosterdsaad in jou. Dan sien ek dit gou. Dis hy mosterdsaad in jou.